gewees dat jy nie 'n kaartjie gekry het. Jy het vir my niks gevra nie. Jy het te veel gedrink, man. Okay, vat my een van daai stoole weg. Ja, jy kan hom weg. Maar jy moet terugkom. Roy, so. The game works is cool. Ek noem 'n item. En jy het 'n split sekonde om te hardloop tot by jou tafel en die item te kry. Okay. Fokus julle. Stop op. As julle reg is. Okay, die eerste ding wat ek soek is 'n lipstick. Dit is belangrik dat ek sê, as jy jou lipstick het, kom sit. Anders dan mis ons die punt. Lipstick. Hoorie, wat, wie het daar die bus uitgeval? Oh, sjy. Wat is jou probleem? Maak 'n plan. Daar sê hy, sê, sy het gaan leen. Roy, wat wil jy in school weg? Ja. Wat jy instoel weg? Kan jy nou maar staan? Waar het jy instoel? Alright, so daar is die dinge van ek trek om die uit, ek soek jou by die tafel, jy kry dit by jou gaste, jy kry dit by jou... Mee? Ja, ok. So, een skoen. Jy kan nou sit hier.